Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek lees in die woord van die Here, so duidelik daar in Korintiërs sê die woord: Kyk, ek deel met jou verborgenhede mee. Met ander woorde, wat is verborgenhede? Geheime. Hy deel met my geheime, goed wat ek nie geweet het nie. Nou is Jesus bereid om dit met my te deel. Is dit nie wonderlik nie? Dinge wat ons nie weet nie, dit deel hy met ons. Dinge wat nog gaan gebeur, dit deel hy met ons. Maar hoe gaan ek hierdie goeders deelagtig word? Hoe gaan ek weet dis geheime wat hy met my wil deel? Nou vra ek jou die vraag, wanneer laas het jy bietjie in die woord van God gedelg? Wanneer laas het jy bietjie die woord van God gevat en net bietjie tyd daarin spandeer? Ek kan jou verseker, as jy daarin gaan tyd spandeer, gaan jy soveel geheimenisse kry, soveel verborgenhede kry, goed wat jy nooit geweet het nie. Die woord van die Here sal vir jou oopspring en oopgebreek word, en dan gaan jy sien, Jesus, ek het dit nie geweet nie. En dan praat God met jou, dan deel hy met jou al hierdie geheimenisse. Ek wil die vra en ek wil die bemoedig, spandeer meer tyd in die teenwoordigheid van God. Spandeer meer tyd in sy woord, en ek kan u verseker, verborgenhede, geheime gaan hy met jou begin deel, en jou hele lewe kan in totaliteit verander as hierdie geheime en hierdie verborgenhede deel van jou lewe word. Spandeer tyd in die kosbare, onfeilbare woord van God, wat skerper is as enige tweesnydende swaard, die woord van God. Spandeer tyd daarin. Herlewingsgroete.